Kom ons bid saam. Here, voordat ons u woord lees en u boodskap ontvang, wil ons eerst by u self kom stil word, aan u voete kom sit, tot rus kom by u. U ken ons elkeen baie goed. U weet wat op die oomblik in ons harte leef. U weet waaraan ons dink, hoe ons voel. U weet wat in ons lewens aan die gang is. En so kom ons openlik, eerlik, eg menslik en broos vanoggend voor u staan, Here. Dankie dat u ons hier ontvang met blydskap en liefde, met oop arms. Dankie dat ons hier in mekaar se teenwoordigheid kan wees, want ons het mekaar ook nodig. Vir die samekoms van die gemeente, gister by die bazaar, vanoggend in die erediens, sê ons net dankie Here dat ons aan so 'n familie kan behoort, die huisgesin van God, waar u self teenwoordig is. Ons wil u teenwoordigheid vanoggend geniet. Ons wil in u sitkamer kom sit en kom hoor wat ons Vader vir sy kinders op die hart het. Maar Here, voordat ons vanoggend u woord gaan lees en dit oordink, wil ons ook eers vir mekaar bid. Ons wil bid vir hierdie ou wêreld waarin ons leef. 'N stikkende wêreld, Here. Ons dink aan die mense van Rusland en Oekraïne. Maar daar is soveel ander plekke ook in die wêreld waar mense elke dag doodgemaak word, gemartel word. Mense wat onder die geweld van ander mense moet deurloop. Mense wat ander mense seermaak, benadeel, verneder. Ons hoef nie dit vir u op te noem nie, u weet. Ons kom tree veral vanoggend in, Here, vir die mense wat swaar kry en seer kry langs die lewenspad. En as ons die kringetjie nouer trek, dan dink ons aan ons eie land. Hoeveel armoede en swaar kry en seer kry aan ons eie land is. En ons trek die kringetjie nog nouer na ons eie gemeenskap, hier in die Suid-Kaap, waar ons baie bevoorreg is, Here, om hier te mag woon en baie van ons nog goed kan lewe. Terwyl daar maar net hier ander kan die bult, mense is wat in uiterste armoede en die slegste van omstandighede moet lewe. En ons kom bid vandag vir hulle. Gee, Here, dat ons harte ook nie net in ons eie borskaste sal klop nie, maar sal uitgaan na hulle toe. Soos u liefde ook nie net in die hemel 'n werklikheid was nie, maar deur u na hierdie aarde toe gebring is. En Here, as ons die kringetjie nog nouer trek, na ons persoonlike lewens, ons huise, ons huisgesinne, ons eie lewens, daar van ons, Here, wat deur diep water gaan, wat baie trane stort, wat met baie onsekerheid leef. Ons bid, Here, vir mekaar, vir elkeen wat vanoggend seer het en swaar het. U is die een wat die laste kom dra. Dra ook ons laste, Here, asseblief. Help ons daarmee.
En nou, Heere, sien ons uit daarna dat U self met ons praat. Heilige Gees, ons is nie hier om enige mens se slim praatjies te hoor nie. Ons wil U woorde hoor. Ons wil ontvang wat uit U hart kom. In die naam van Jesus. Amen. Vrienden, ons lees vanoggend Johannes 12. Ek gaan uit die 2020 vertaling vir u die teks op die bord gooi. U is welkom om dit daar uit saam met my te lees. Of as jy jou eie vertaling, jou eie Bybel het, jy welkom om dit daarin te volg. Ons 2020 vertaling is ons nuutste vertaling van die Bybel. Dit is bietjie meer letterlik vertaal as die vorige een. So kom ons lees vanoggend Johannes 12 se eerste 8 verse saam. 6 dae voor die Pasga het Jesus na Betanië gegaan. Dit was die tuiste van Lazarus, wat Jesus uit die dood opgewek het. Daar het hulle vir hom toe 'n maaltyd voorberei, en Martha het hulle bedien. Lazarus was een van die wat saam met hom aan tafel was. Toe het Maria 'n litra, dit is so 'n derde liter in ons mate, toe het Maria 'n litra egtes, uiters kosbare nardusolie geneem, die voete van Jesus gesalf en met haar hare sy voete afgedroog. En die huis is deurtrek met die geur van die olie. Toe sê Judas Iskariot, een van sy disippels, die een wat hom sou verraai, waarom is hierdie reukolie nie vir 300 denarius, want dit was die geldeenheid van daai tyd in die Griekse wêreld, Romeinse wêreld, die denarius is so die jaarlikse salaris van 'n arbeider. 'n jaar se geld. Waarom is hierdie reukolie nie vir 300 denarius verkoop en die geld aan die armes gegee nie? Hy het dit gesê nie omdat hy vir die armes omgegee het nie, maar omdat hy 'n dief was. Hy het die geldbeurs gedra en het van die bydraes gevat. Daarop het Jesus gesê: "Laat haar begin. Sy het dit vir die dag van my begrafnis bewaar. Want die armes het julle altyd by julle, maar vir my het julle nie altyd nie." By wie kuier jy die lekkerste? Daar's mos nou min dinge so lekker as om by lekker mense lekker te kuier. Nee. Nou wie is jou gunsteling kuier mense? En waar of wat is jou gunsteling kuierplek? Ek bedoel nou nie daai kuierplek nie, ek bedoel nou waar jy by mense kuier, nee. Wat is jou gunsteling vakansieplek? Waar jy nou sommer lekker kuier saam met jou lekker kuier mense. Een van Jesus se lekkerste kuierplekke was nie by die see of in die wildtuin nie, maar was in 'n ou klein dorpie met die naam Betanië, net so eentjie buitekant Jerusalem. Want sy beste vriende het in Betanië gebly. En hulle was Lazarus en sy twee susters Martha en Maria. En daar het hulle blykbaar gereeld sommer net gaan kuier. Ons teks vertel vir ons van twee uiteenlopende kuiers wat Jesus by sy vriende gehad het. Sy vorige kuier in Betanië was 'n slegte kuier. Dit was toe sy vriend Lazarus gesterf het. En Jesus het daardie tyd baie gehuil saam met sy vriende oor Lazarus. Dit was 'n regte ou trane kuier. Maar 2 maande later, lees ons nou, gaan kuier Jesus en sy disippels weer by sy vriende in Betanië. En hierdie keer kuier hulle nie by Martha en Maria nie, maar by Simon in sy huis. Nou Simon was eers melaats, maar Jesus het hom gesond gemaak. So onder die kuiergaste daar in nou Simon se huis, is daar 'n paar wat ons nou al ken. Lazarus is daar. Hy wat 'n kort rukkie gelede uit die dood opgewek is. Daar sit hy ook aan die tafel. En dan natuurlik sy twee susters, Martha en Maria. Miskien gee hulle vir Jesus hierdie ete
om daarmee dankie te sê, dat hy hulle broer Lazarus vir hulle uit die dood na die lewe teruggebring het. En natuurlik, glo ek, sou ou Simon, wat sy huis beskikbaar gestel het vir hierdie lekker kuier, sou hy ook vir Jesus wou dankie sê, dat Jesus hom van hierdie dodelike siekte gered het en hom gesond gemaak het. Hierdie is 'n ete om gesondheid en die lewe te vier. Hierdie keer was nie soos laas keer 'n trane kuier nie. Dit was sommer net 'n lekker lag kuier. Die vorige keer het die stank van dood en rou en hartseer in die lug gehang. Hierdie keer het die geur van heerlike parfum die huis van Simon gevul. Twee totaal verskillende kuiers. Kom ons sien vir 'n oomblik hierdie prentjie in ons verbeelding. Die mense het nie daai tyd soos ons op stoele gesit by tafels nie. Hulle het so aangelê vir 'n ete, so op die linkersy gewoonlik, so op kussings en dan was daar so 'n laat tafeltjie waarby hulle so rondom die tafeltjie gelê en eet het. So lê hulle op hulle linkersy op die kussings en hulle gesels. En Martha, soos gewoonlik, sy is die besige een, sy is besig om die kos voor te berei en vir hulle te bedien. En toe gebeur hierdie ding. Maria kom in met 'n alabaster flesie. Nou, alabaster, ek het so 'n glasie daar by die huis wat ek saamgebring het uit daai wêreld. Dis 'n kosbare tipe marmer. Dis nogal mooierig. Nou bring sy hierdie flesie in. Met hierdie flesie gaan kniel sy agter Jesus soos hy lê, kniel sy agter hom. En toe keer sy die flesie oor Jesus se voete om. En dit loop oor Jesus se voete en op die vloer. Markus vertel dat sy die flesie sommer gebreek het, seker om die laaste druppeltjies uit te kry. En die heerlike geur van hierdie parfum wat in die botteltjie was, vul Simon se huis. Nou wat was hierdie parfum? Eintlik was dit 'n parfumkonsentraat, verskriklik duur. En 'n hele derde liter, soos die vorige vertaling gesê het, 'n half liter van die goed. Baie, baie duur. Die parfum, sê die Bybel, was 300 denarius werd. Nou, dis die salaris van 'n ou wat werk vir 'n jaar lang. Sê nou maar in ons taal, wat, R50.000. So duur was dit, omdat dit so geweldig skaars was. Dit was gemaak van die nardeskruid, wat net gegroei het in die hooggelande van die Himalayas tussen Tibet en Indië. En van daar af moes dit nou al die pad, die oeste, die blommetjies en die blare, moes dit nou uitgery word met kamele teen die berge af, en julle het seker al Everest se omgewing gekyk op die TV, met kamele daar afgery en uitgery die vragte van hierdie nardeskruid, en dan is dit gepars en gepers om 'n klein bietjie olie daar uit te pars. En dit was die parfumolie, die nardesparfum. Baie, baie kosbaar en duur. En Maria gooi so waar alles, net so, oor Jesus se voete uit. Vir wat? Net konings en priesters is daai tyd gesalf so op hulle koppe, om hulle aanbevestig te word. Ja, en miskien wou Maria daarmee sê, ek salf Jesus as my koning. Wie sal nou weet wat in haar hart aangegaan het, nee? Maar Jesus self sê, Maria het dit eintlik gedoen om hom voor te berei vir sy begrafnis. Want konings is op hulle koppe gesalf en die liggame van oorledenes is destyds behandel ook met allerhande kruie en olies en goeders. So gebalsem. So Jesus sê, eintlik is Maria besig om hom voor te berei vir sy dood. So wat doen Maria hier? Maria salf Jesus, en dis nou belangrik om te hoor, Maria salf Jesus as die een wat dood in lewe verander. As die een wat dood omkeer in lewe.
Die koning van haar leven, die koning wat die dood oorwin het en nieuwe leven skenk. Dat is wat daar gebeur. En dat is belangrijk. Dat is die betekenis van hierdie verhaal. Die geur van die parfum is die geur van leven uit die dood. So sit le die groepie vrolijke vrienden om die tafel om die leven te vier. Om die leven als het ware te ruik. Daar sit ou Lazarus uit die dood teruggebring naar die leven. En daar sit Simon teruggebring uit de dodelijke ziekte naar die leven. En daar sit Jezus. Hij wat zelf uit die dood gaan terugkeer naar die leven. En hier sit ons allemaal vanochtend, sit lees saam om hierdie laatafelkie. Ons allemaal wat ook uit die dood gaan terugkeer naar die leven. En daar buiten is daar miljoenen mensen wat al in hulle eie levens ervaar het, hoe dat Jezus vir hulle uit doodsituasies uithaal en vir hulle nieuwe leven gee. So salf Maria vir Jezus as die een wat die dood verander in leven. By hierdie ete word die leven gevier en die parfum is die geur van die leven wat Jezus bring. Die mense om die etenstafel snak na hulle asem. Wat besiel die vrou? Is sy nou heeltemal van haar verstand af? Het sy nou totaal mal geword? Om so te mors met sulke diergoed. Judas, die ou wat die disippelse geldsaakies hanteer het, begin sommer dadelijk sommetjies maak en protesteer. Denk net vir hoeveel kon ons hierdie parfum verkoop het en vir hoeveel arme mense kon ons daarmee kos gegee het. En kyk nou wat vang Maria aan, sy mors alles uit oor Jezus' voeten en sommer hier op die vloer. Jy sien, Judas is die ou wat bereken en beplan en spaar. Nie dat dit slegte goed is nie, maar Judas is ook die ou wat steel. En Jezus sien natuurlijk dwars deur Judas. Hy is hier rarig so bezorg oor die arme mense en die honger mense nie. Hy is meer bezorg oor sy eie sak. As Maria nou die parfum vir hulle, vir Jezus en sy disciples geskenk het, en hulle kon het verkoop, sê bijvoorbeeld vir 40.000 rand, hoeveel daarvan zou hy wat Judas was nou so bykie in sy eie sak kon steek? Dis eintlik die gedagtes wat deur sy kop gaan. Judas is die type mens wat Jezus volg omdat het vir hom voordelig is. Omdat hij iets daaruit kan score. Judas is die type mens wat net een vraag vra, wat krijg ik uit? En Judas is die dood nie. Judas leef tussen ons, betekent sommer in onszelf ook. Nee. Want wanneer ik Jezus volg, net voor die voordeel wat ik daaruit krijg, dan aard ik nogal baie naar Judas. Wanneer ik deel is van Jezus' gemeente, net voor wat ik daaruit kan krijgen, dan word ik baie soos Judas. En dit is nogal baie algemeen. Mensen wat vragen, nou wat doen die kerk voor mij? Wat krijg ik daaruit? Mensen wat zit en wacht om gediend te worden. Wat wordt voor mij gedaan? Wat scoor ik? Is jammer. Het is baie jammer, vir alles een mens nou denk aan hoe ou Judas se pad doodgeloop het. Maar Maria is anders, heeltemal anders. Vir Maria is glo en gee dieselfde ding. Sy gee sommer makkelijk, sonder om eers somme te maak. Haar heel kostbaarste wat sy waarschijnlijk besit het. Sy aard na Jezus. Want Filippense 2 sê, Jezus het ook nie eers somme gemaak, toe hy besluit het om na hierdie wereld toe te kom nie. Hy het nie bereken wat het om gaan kos, en besluit of dat die moeite werd gaan wees nie. Hy het nie eers uitgewerk hoeveel van sy hemelse rijkdomme en eer en gemak hy sou moes prys gee
vir sy aardse toer in ons sondaarland nie. Hy het nie daai som gemaak nie. Nee wat? Hy gee sommer alles prys. Net so. Alles. Hy hou niks terug nie, nie eers sy eie lewe nie. Want hoe bereken en begroot jy nou vir liefde? Hoeveel liefde het Jesus nou vir ons gegee? Wie kan nou die som van God se liefde maak? Nou Judas verstaan dit nou glad. Maar Maria verstaan dit baie goed. Glo is gee, soos Jesus. Die kontras tussen Judas en Maria is soos lig en donker. Gister met ons bazaar het ek weer 'n klomp Martas gesien, wat hier agter die gordyne, agter die panne en agter hulle ding gedoen het, gewerk het. Hoekom? Vir Jesus. Ja. En ek het die Marias gesien, wat hulle flesse kosbaarhede gebring het en uitgegiet het op die liggaam van Christus in Hartenbos gemeente. Sonder om te bereken of te spaar of terug te hou, amper roekeloos, net gee. Vir Maria het ek gesien en al die mense vir wie glo en gee dieselfde is. Mense wat aard na Jesus, mense wat sy lig indra in die donker en die heerlike geur van Jesus se liefde het gister ook oral in die lig gehang. En miskien was Simon ook daar. Die een wat so siek was en toe weer lekker gesond by die bazaar kon rondloop. Ek het nog nie vir Judas gesien nie. Maar miskien was hy tussen ons, jy is hom gesien het as die een wat soek na die bargains. Die ou wat wat vra, wat kan ek hier skoor? Maar nou ja, hy was ook welkom. Maar God het hierdie gemeente se flesse weer vol gemaak. Nou, hoe sê mens dankie? Ons kan mos nou nie meer soos Maria agter Jesus gaan kniel en ons flesse parfum oor hom uitgiet nie, né? Want hy is mos nie meer hier nie. Né? Hy is hier. Hy is, sy liggaam is hier. Sy kerk is sy liggaam. En hierdie gemeente is deel van sy liggaam. Ons kan doen wat Maria doen. Want ons het ook kosbare flesse wat vol gemaak is met al die wonderlike gawes, kosbare dinge wat God vir ons gegee het. Gaan dink 'n bietjie, waarvan is jou fles vol gemaak? Ja, ons kan verseker ook ons flesse oor Jesus se liggaam uitgiet. In die gemeente, maar ook wyer as dit. Ons kan die parfum van ons gawes en ons liefde wat ons by hom gekry het, kan ons uitgiet oor daardie mense wat dit die nodigste het. Ons kan dit doen. Jesus het myself gesê, wat ons gedoen het aan mense in nood, het ons aan hom gedoen. Die sleutelwoord is gee. Judasse verstaan dit nou nie lekker nie. Maar Marias, hulle verstaan dit goed. En Paulus het dit ook nogal goed verstaan, as hy in Romeine 12 vers 1 sê, wat regte egte godsdienst is, dan sê hy, gee jouself aan God as lewende en heilige offers wat vir hom aanneemlik is. Dit is die wesenlike van die godsdienst wat jy moet beoefen. Gee jouself as offers. Gee. So wat is dit? Offer. Nou as jy in Bybelse tye offer gebring het, jy hom aan die tempel toe gevat, die priester het hom gevat en hom gaan offer. Dan was dit nie meer joune nie. Jy het dit afgegee. Jy het verder niks daarmee te doen nie. Om te offer beteken, jy gee iets af aan God. Jy gee jou eiendomsreg daaroor, gee jy af aan God, jy skryf het af, is nie meer joune nie, dis nou God sin en hy kan daarmee doen wat hy wil. Toe Maria besluit het, om daardie flesie parfum aan Jesus te offer, het sy op daardie oomblik die eiendomsreg oor daai flesie dier parfum net so afgegee aan Jesus.
Dit was niet meer hare nie, dit was nou Jezus in, en of die dingetjie 10 rand gekost het, of 100.000 rand, het glad nie meer saak gemaak, he, want dit was nie meer hare nie, dit was Jezus in. Dit is een offer. As jy net gee, en afskryf wat jy gee. En dis, denk ek, wat Paulus in Romeine 12 vers 1 ook bedoel, ne, as Paulus hier sê, ons moet ons levens gee as een offer vir God, dan bedoel hy, ons moet die eiendomsreg van ons levens oorgee aan God. Ons moet by een punt kom waar ons sê, Here, my leven is dan nou nie meer my leven nie, dis nou u sin. Maak nou met my leven precies net wat u wil. Ek het nie meer seggenskap daar oor nie. Ek gaan het nie meer vir myself vasthou nie. Ek gee dit af aan u. Dit is totale oorgawe en prysgawe. En Paulus sê, dis regte echte godsdienst. Daai gee. Dit gaan oor flesse wat deur God gevul is en dan weer leeg gemaak word op ander. Flesse vol van kostbare gawes wat breek en mors, soos Maria en soos Jesus. Echte godsdienst, echte geloof. Om jouself te gee vir God en sy mense. Net nog iets sien. Dink gauw, hoeveel van haar dierparfum het Maria oor Jesus uitgegie daai dag? Die ou vertaling sê dit was 'n pond. Die nieuwe vertaling sê 0,5 liter. Die 2020 vertaling sê 'n litra. Dit was so 'n derde liter. 330 milliliter. Nou, hoeveel daarvan het Maria op Jesus' voete uitgegiet? Die kort antwoord is alles. Sy gee alles. Marcus vertel dieselfde verhaal en dan sê, Maria het sommer die botteltjie, die flesje, wat ook een kostbare dingetje was, dit sê ook gebreek, sê hou nie eers jou flesje terug nie, want niks daarvoor is meer hare nie, dit is nou Jesus' sin. Sy offer dit, sy gee dit, sy mors dit op hom, dit is offer. En so sê Paulus ook, gee julle self, daarmee letterlik staan daar, gee julle lichame as levende offers. En daarmee bedoel Paulus, letterlik elke deelkie van jou mens wees. Jou hele lichaam, jou denke, jou gevoelens, jou dade, jou houdings, jou standpunte, jou woorde, jou werk, jou besittings, jou geld, jou verhoudings, jou huwelik, jou gesin, jou tyd, jou energie, jou talente en gawe en kundigheid, alles, hier, elke druppelkie, oorgee en afgee aan die nuwe eienaar, Jesus. Die flesse van ons lewe, vriende, moet nie net so nou en dan een paar druppelkies lek nie. Het is nie soos hierdie grand moderne parfum, wat jy net so pst, pst, bykie nie. Dit moet breek, en elke druppel daarvan, van my mens wees, moet aan hom behoort. Dit sê Paulus is regte echte christenskap. Dit is een goeie offer wat God gelukkig maak. En dit is mos nou precies wat Jesus vir ons kom doen het, ne? Jesus self is Godse vlees, waarin al die kostbaarste genade van God gebere was, soos 'n dier parfum. En daar die vlees het gebreek, en die parfum van sy genade het bloedrooi oor ons elkeen se lewens gevloei, tot die laaste druppel. En die geur van Jesus se genade en liefde hang nou nog in die lig. Ons ruik sy genade, waar mense vir die eerste keer Jesus vind, en vergifnis vir hulle sonde ontvang, en God se kinders word, daar ruik jy die geur van God, van sy genade. En ons ruik die genade waar mense mekaar liefhet en mekaar respekteer en mekaar waardeer. En ons ruik die heerlike genade parfum waar mense ander mense help en beskerm en versorg en bemoedig. En ons ruik die lieflike geur van Jesus' liefde en genade waar sy kinders saamkom om hom te aanbid soos vanoggend hier. Ons ruik die lieflike geur van sy genade
In elke werkplek, in blijplek, in speelplek, in bezigheidsplek, waar Godse flesjes op twee benen rondloop, sy flesjes vol genade en liefde, ek en jij, en waar ons uitlek op ander. Ons flesse, vrienden, word elke dag volgemaakt met vars genade. Je hoeft nooit bang te wees dat het sal opraak nie. Ons kan het maar alles uitlek. Ons sal vol bly. Ons hoef nie soos Judas die prop op te draai en te spaar nie. Ons hoef nie suinig daarmee te werk nie. Ons kan maar soos Maria die prop weggooi en die flesie breek en sommer alles vir Jesus en sy mense net gee. Waar dit gebeur, ruik die lewe verskriklik lekker. Dit is die lieflike geur van liefde en genade en lewe. En nou is het in my en jou hande om dit te gaan gee en te gee en te gee soos Jesus. Amen. Here Jesus, dankie dat ons weet, U vul ons elke dag met alles wat ons nodig het om in ander mense se lewens en op hierdie ou stikkende donker wêreld 'n groot en goeie en aangename verskil te maak. Help ons Heer om dit te doen. Help ons om die lieflike geur van U genade te versprei in hierdie wêreld. Help ons om U lig in die donker te laat skyn. Amen. Die Here het ons flesjies weer volgemaak vanoggend met sy genade en sy liefde. En nou gaan ons hier uit en ons gaan mors dit sommer daar buite op almal rondom ons. Want sy genade en sy liefde en sy persoonlike teenwoordigheid is altyd in ons lewens. Amen.